Goeiemôre julle. Ek's Marley, Limrie se mamma. Julle gaan nou so 'n klein bietjie meer van my sien. Ek was nou so 'n week in die hospitaal waar dit baie moeilik was om hierdie lyfie en my man by die huis te los. Net nuwe waardering gekry, jy weet, vir hoe belangrik dit is dat jy die regte persoon trou, die persoon wat jou gaan ondersteun en jy weet wat na julle kleintjie gaan kyk ten volle sonder dat jy enige bekommernisse oor dit het. So ek gaan net vandag gaan ons 'n bietjie vir haar pappies gee. Ons het nou oorgegaan na die Cerelac heuning toe. Sy hou baie van dit. Ek dink hy's 'n bietjie soet. Sy geniet dit nogals verskriklik baie. En nou is eers die katte dop. Sy is nou deesdae verskriklik geïnteresseerd in die katte. Ja, so kom ons kyk. Tjoet tjoet. Ah, dis lekker, mamma. Ja, en ek maak die pap ook so klein bietjie koeler. Haar tweede tandjie is nou besig om deur te kom. So enigiets wat 'n bietjie koeler is, is lekker, mamma. Tot die melk. Ja. Dan sê tjoet tjoet. Dis sy. Ons het van al die ander pap probeer. Sy hou nie baie van geure wat nie baie geurvol is nie. So ons het maar nou gekyk wat werk die beste. So huidiglik is die heuning lyk my ene wat sy wat sy heel opgewonde raak oor. So sy geniet hom. Ja. O, is lekker, mamma. Tjoet tjoet. O, dis lekker. O, dis lekker. So ons probeer ook maar elke keer wat ons vir haar happie gee, probeer ons maar net sê ham of sê dis lekker, dat sy nie vol stories word en sekere goed nie wil eet nie. Ons probeer maar kyk om vir haar soveel as moontlik verskillende teksture te gee. Dis sy. Dis sy. En soos wat ons ook maar gaan elke dag, so leer ons ook en ons sal dit regtig waardeer as julle vir ons kan laat weet wat julle vir julle babatjies gee. Dan kan ons dit vir haar ook probeer, geure wat hulle meer van gehou het en dan kan ons toets. Dit sal regtig waardeer word. Kom, Limie. Moet jy ken weer die katte? Dis sy. Dis sy. Is dit lekker, mamma? Nom, nom, nom. Nom, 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 nom. Oei, stadig, stadig, stadig. Kom. Dis net Lily, man. Dis net Lily. En die katte loop ook maar wye draaie. Hulle is ook maar lekker versigtig want sy wil net hulle hare trek. Kom. Ah, tjoet tjoet. En haar pappa het vir haar geleer van die tjoet tjoet. So dis ook nogals iets wat daardie mondjie oopgaan as sy dit hoor. Is nogals oulik, hierdie twee te band wat kyk niemand kan tussen hierdie twee kom nie. En net vir die kat skuif, sy dink nou sy is ook deel van die video. Dis sy, Limerie. O, dis lekker, my bakkie. Ja, jy moet rustig wees. Is julle kleintjies ook so rof as julle nou vir hulle wil pap of kossies gee? Ek moet omtrent teruggaan want ek is so bang ek druk die lepeltjie op die lepeltjie na keel af. O, dis lekker. Maar ons eet sommer die oë is vol, die neus is vol. Alles is vol. Hulle geniet dit verskriklik. Ook om deel van die video te wees, die katjies, want hulle kry nou baie aandag by haar. Ja. Na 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 na. O, dis lekker, mamma. Is net oral pap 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 pap. Ja. Is net pap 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 pap. So ek wil net ook sê as daar ander paas is wat na julle kleintjies kyk hierdie dag, ek wil net sê my volste respek. Dis iets waarvoor ons baie dankbaar kan wees. Ek dink dis baie min paas wat die krag en die uithou vermoë sal hê, want dis 'n voltydse werk. En ek moet net sê vir my man ook, dit is die beste besluit wat ons kon gemaak het. Sy is regtig waar in plaas van behalwe dat sy nou net 'n klein bietjie 'n loopneus het en die tande sny, het sy nog nooit enige seer boutjies gehad nie. Sy was nog nie siek nie. Ja, en ons begin nou waai. Mamma, tata, hallo. Hallo. So ek wil ook net van die geleentheid gebruik maak om te sien vir al die pappas, ja, ons sien julle en dankie vir wat julle vir ons kinders doen. En soos ek sê, dit is wanneer jy weet of jy die regte man getrou het of nie. En dik en dun, hulle sê hulle is thick and thin, sickness and health. Dis baie belangrik om te weet dat ons Hemelse Vader vir die regte lewensmaat gegee het wanneer sulke situasies kom en ja, julle mekaar ten uiterste nodig het. Limarie, gaan ons nog 'n happie vat? Chugga choo choo. Ek moet ook maar compromise en kyk hoe sy wil hê en hoe sy wil sit, dat ek die happie kan inkry. Anders eet sy ook maar sleg. Gisteraand ook vir haar 'n bietjie kelpbol gegee met die tandjies, maar ek moet maar so 'n bietjie lieg en sê dis milkshake, as sy dit net kan drink. Maar my hart is op die regte plek, so ek sien dit nie as lieg dan nie. Ek wil haar net help. Kom, Limarie. Limarie, kom. Wat wil jy doen? Chukapag. Ai. Hallo, Becky. En ons hare, ons kry nou hare. Baie exciting. In die aande as ek haar bad, sien ek die hare kom uit. Ek is bitter bitter trots op die haartjies wat deurkom. Limarie. Toe maar, toe maar. Dis okay. Kyk hierso. Ah, mam mam mam. Ah, o, dis lekker, mamma. O, dis lekker, mamma. Hey. Oh, bless you. Ja, bless you. Dis sy. En ook as julle ander idees het van wat ek vir haar kan maak vir ontbyt, soos flapjacks. Ek het geleer ek moet bietjie meer piesang insit, want dit was baie droog, so wou dit nie eet nie. Ek wou dit nie eers eet nie. En ek hou van kos maak. So as julle enige lekker idees het of resepte het, sal ek dit regtig baie waardeer as julle dit net vir ons in die comments kan sit. Enigiets is welkom. En ja, onthou asseblief om te like en subscribe, en as daar iets is wat julle wil hê moet ek julle wys, ons probeer dit ook maar net wing soos wat ons kom of soos wat ons elke dag deurgaan en alles moet hanteer. En ja, dit sal lekker wees om julle insette te kry. Dat sy. Liemerietjie, gaan ons nog 'n bietjie eet? Nou sê jy die tafel. Kom. Liemerie. Tjoet tjoet. Ah. O, dis lekker, mamma. O, dis lekker, mamma. Ah, o, dis lekker, mamma. O, weer af, weer af. O, my kind is moeg. O, my kind is moeg. Tjoet tjoet. Ah, o, dis lekker. Dis lekker, my bakkie. Ta ta. Ta ta. Ta ta. Ja. Tjoet tjoet. Kom. Ah, ah. Kom. O, die ore. Daar sy. Sê hallo. Sê hallo, mense. Hallo. Hallo, mamma. Ja. Oh, die wange eet meer saam as iets anders. Limie, is dit lekker, sussie? O, mamma het 'n bietjie te veel opgesit daar. Hey, Limerie. Ons suig alles, ons byt alles, ons kou en alles. Alles is lekker. Limerie. Hey, tata. Is lekker, mamma.